Die gedagte om in van die wit plakkerkampe te gaan bly het gekom nadat ek agtergekom het dat daar baie Afrikaanse mense, wit mense is wat so verarm het dat hulle aan die genade van ander oorgelaat is. Ek wou gaan sien hoe leef hierdie mense en hoe word hulle behandel deur die mense wat die kampe bestuur. Ek het baie hartseer gesien. Baie mense wat beter geken het en wat hunker na iets beters as wat hulle nou het. Jy sal dit hoor in uitdrukkings soos, kan ons nie iets verkoop dat ons mins kan kry vir Kersfees nie? Of 'n vrou wat bitter ontsteld is omdat haar na hulle verwys is as wit houbous, dan sê sy, ons is nie houbous nie. Ons kom nie van die straat af nie. My man het tot op die laaste gewerk voordat hy medies ongeskik verklaar is. Mense wat net 'n bietjie melk wil hê om in hulle koffie te gooi. Wat sê hulle wens, hulle kan net weer 'n bietjie vleis eet. Hulle het maande laas geproe hoe proe 'n stukkie vleis. En dan het ek gesien hoe mense misbruik word om werk te doen wat eintlik net tot voordeel is van die mense wat die kampe bestuur. Daar's regtig baie swaar kry in hierdie kampe. Baie leed en dit was nie 'n lekker ervaring gewees om vir 6 dae so te bly nie.